person? Me? I go with that funny. Jy hoor ek rantje. Oh, hierdie ek sit my jette maar af. Hoor jy, kon jy alle kootasie krap, wat is? Nee, nog nie. Ek sal nou, nadat ek die weekend report gedoen het, sal ek gaga en kry. What? Ek sien jou.